almagtige God en hy sal ons nooit teleurstel nie. Mag die Here vanmôre sy kerk seën. Mag die Here ons vanmôre deerdra. Mag God ons hou vanmôre. En ek wil vir u bemoedig vanmôre dat die woord van die Here sê dat elkeen sal sy eie heil uitwerk. Hy sê dis 'n persoonlike saak. En dan my broer kom daar by my. Hy sê ons praat oor sekere dinge. En nou vat ek hom uit en sê vir my nou sussa, hoe sê jy wanneer kom die kerk toe? Ek sê vir hom, Boeta, los nou eers daai saak. Want hy is tussen ek en God. Kyk hier, soos ek instap daar by daai kerk, dan gaan ek nie na Mapure toe nie. Ek gaan nie na pastoor toe nie. Ek gaan nie na Suster Eva toe nie. It's a personal case. Maar wat die woord van die Here sê, dat ons moet die tyd uitkoop. En wanneer ons by mekaar is, dan maak ons die naam van die Here groot. Kom ons soek die Here in ons alleenheid. Kom ons, halleluja, ervaar hom. Halleluja, in sy grootheid. Kom ons weet wie hy is in hierdie tyd waarin ons nou lewe. Mag die Here vanmôre vir u seën. Geseënde verjaarsdag, diaken, al is dit verby. Mag die Here u hou, my broer. Mag die Here vir u dra van krag tot krag. En hou hy gesindheid wat u het. Moenie change om vir my te please nie. Moenie change om u eggenoot te please nie. Maar doen. Doen net dit wat God wil hê. Iemand doen en mag die Here seën hulle.